Uitdagings in die lewe gaan altyd met ons wees. Ek hoor van mense wat sê ek het 'n finansiële uitdaging. Iemand anders sal sê ek het 'n uitdaging met my baas of ek het 'n uitdaging met die mense wat vir my werk of dit is relasionele verhoudingsuitdagings. So uitdagings is deel van ons lewe. Ons moet dit so aanvaar en verwerk. En dis is die punt. Saam met die uitdagings is daar ook bystand. Dit het Josua reeds gehoor toe hy die beloofde land moes binnegaan. Hy hoor by God in Josua 1 vanaf vers 5. Solank jy lewe sal niemand bestand wees teen jou nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. Wees sterk, wees vasberade, want jy moet hierdie volk die land in besit laat neem, wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het. Onthou dit was onbekende gebied, maar hy het die bystand van God as belofte gehad. En nou nog het ons die bystand van God as belofte, wat ook al ons uitdaging, want Jesus se naam is immers Immanuel, God met ons. So, vat jou uitdaging, maar vat dit saam met die hand van Jesus. Leef geïnspireerd.